Jy luister na Storytyd saam Stella, aangebied deur Estel Rousseau. Stay close to nature, for she is a timeless guide. In the whisper of the trees, the song of the rivers, and the soft rustle of the leaves, you will find a wisdom that speaks beyond words. She nurtures the weary heart, heals the restless mind, and in her gentle embrace, you will discover a peace that carries you through life's storms. Trust in her rhythms, and she will take care of you, showing you the path when all else feels lost. She takes care of those who listen, nurturing hope where it has faded, reminding you that life is a cycle of growth, rest, and renewal. In her presence, you will learn patience, resilience, and grace. Trust in her rhythms, surrender to her flow, and you will never truly be lost, for she will lead you home again and again to a place where your heart can rest and your mind can breathe and your spirit can soar. Jy is ingeskakel op Storytyd saam Stella en jy kuier saam met my, Estel Rousseau. Ek het vir ons hierdie pragtige stukkie gelees uit die Facebookblad Spirit of a Hippie. Dit was vir my net so mooi. Vroeër hierdie week, vir die van julle wat nou nog nie dalk weet nie, het ons afskeid geneem van my liefste ou skoonpa wat 'n langerige siekbed gehad het. 'n korterige siekbed eintlik met dementia, maar dit was so wreed. En lank al wat hy maar 'n pad gestap het met sy hart. Die ou groot hart wat hy gehad het. Daai ou groot hart se oorlosie het gaan stop. Sy battery het uitgeloop en daar waar hy sy laaste sekonde getik het, glo ek, het Jesus reg langs hom gestaan en sy hand gevat en gesê: Kom, ou man, kom laat ek jou nuut maak. Kom dat ek jou die goue strate van die nuwe Jerusalem gaan wys. Kom dat ek jou daai mooi tuine gaan wys. Jy sal nog nooit so iets gesien het nie. My skoonpa is baie lief vir sy tuin en vir tuinmaak gewees. Ek dink van kinds af het hy my al vertel. Selfs in die ou droë plekke waar hulle gebly het, waar goedjies soos beestloutjies gegroei het en geharde vetplante en woestynplante, tot sy pragtige rose, dahlias en eendaglelies, sy groentetuine en sy bome wat hy geplant het, en sy swaai, sy groot ou bankswaai waaronder hy altyd gaan sit het, wat hy so lief was voor as hy klaar tuinwerk gedoen het, of soms hy net 'n bietjie wou die rustigheid van die natuur ervaar. As daai ou bank daar maar kon stories vertel, né? En my skoonpa was 'n storieverteller. Hy's 'n mens gewees wat vir jou lank so stories kon vertel het,
Dit het hy maar by sy male en so aangeërf. Die ou mense is nog storievertellers. Ek ken min jong mense wat storievertellers is. Ou mense vat nog tyd en vertel stories. Hulle vertel die ou verhale en die staaltjies uit hulle kinderdae, hulle jongmensdae, hulle ouers se kinder- en jongmensdae en so gaan dit aan. En so hou hulle daardie staaltjies lewendig. So sy storieverteller hart sal altyd hier by ons bly. En sy storieetjies sal ons altyd onthou. Manier hoe hy gelag het, manier hoe hy stories vertel het as hy so met sy hande bedui het. Sy groot boepens. En hoe, met wat 'n groot lekkerte hy altyd sy kos geëet het. En die lewe geniet het. Die statigheid waarmee hy homself altyd gedra het en die nederigheid wat hy getoon het teenoor al sy medemense. En die liefde wat hy vir Makoot gevoel het en gewys het, altyd. Hy het nie altyd mooi liefdeswoordjies en wonderlike gedigte geskryf nie, ek dink hy het dit nooit gedoen nie. Maar daar was nooit 'n twyfel aan sy dade, vir hoe lief hy vir die mense om hom was nie. Hoe lief hy vir kos maak was nie, groente, skil, skorrelgoed was vir ma. Hy is 'n skaduwee aan haar sy gewees. En dis 'n moeilike tyd wat ons deurgaan, maar dis ook 'n nuwe seisoen vir ons almal en ja, so verskoon as ek so 'n bietjie stil was. Dis maar 'n tydjie nie wat ons almal maar deurgaan om deur al hierdie goedjies te werk. Aan elkeen daar buite wat deur soortgelyke goedjies was die afgelope ruk. My hart gaan uit na julle toe. Ek kan met julle empatiseer en simpatiseer. Vanoggend wil ek net vir jou sê, ek luister na iemand met die mooiste beskrywing van, sy sê, God kan sonder ons, kan hy bestaan, maar ons kan nie sonder hom bestaan nie. En daar's iemand wat haar toe nou daaroor konfronteer. Dit gaan daaroor om geestelik dood te wees. Hy sê hy verstaan dit nie. Sy sê vir hom, dis soos 'n handskoen in 'n hand. 'n handskoen is gemaak om oor 'n hand te pas en dan het die handskoen 'n funksie, né? Maar sonder die hand lê hy net daar. Kan hy niks maak nie. Sy net 'n mooi stukkie gebreide of 'n stukkie leer, net 'n mooi stukkie materiaal. Maar hy het geen funksie nie. Al is hy hoe mooi, al is hy hoe duursaam. Al kom hy van watter land af, maak nie saak nie. Al het hy die fynste stiksel op, het maak nie saak nie. Hy het geen doel sonder die hand nie. En so is ons sonder God. Sonder sy gees binne ons is ons net 'n handskoen. Ons is gemaak sodat hy binne in ons kan pas, sodat ons 'n doel kan hê. Sodat ons alles kan doen wat hy kan doen. Sodat ons kan lewe, sodat ons kan joy ervaar, sodat ons kan plekke gaan, sodat ons kan dinge voel en raak, sodat ons beskermd kan wees, sodat ons 'n purpose het. En vir elkeen wat daar buite troostwoorde nodig het, sit jou worship musiek aan en connect met die hand. Vir al die handskoene daar buite wat voel hulle is doelloos, sit aan jou worship musiek en connect met die hand. Trek jouself bo oor die hand, laat die hand binne in jou inkruip, sodat jy kan weer lewendig voel, weer joy voel, weer voel jy te doel. Be blessed.
And always, always be that blessing too. Mooi loop.